Welkom weer Oordenking. Het is vrijdag, so einde van die week. En vandaagse opskrif is: wees reg om te reageren. Nou, in Zuid-Afrika denk je: wat moet ik toesluit, wat moet ik doen? Maar hier is eigenlijk een lekker vers en iets wat ik en jij moet onthouden. 1 Petrus 3, vers 15. Inteendeel, erken in jullie harte Christus als die een wat seggenskap het. Als jullie dit doen en iemand vraagt jullie uit oor die hoop wat in jullie leef, wees altijd reg om te reageren. Doen dit echter taktvol en eerbiedig. Zorg dat jullie gewete skoon bly. Wanneer mensen dan slecht van jullie praat, zullen jullie skaam kry wanneer jullie achterkom hoe verbeeldig jullie leefstijl is, omdat jullie aan Christus behoort. Waaroor hierdie gaan is: wees reg om die hoop wat binnen mij en jou is, aan ander te vertellen. En baie keer wordt ons om kant gevang. Ons leven, leven, en as jy het reg kry om 'n lewe te leven wat mensen iets anders in jou sien, dan sê hulle: maar hoe bly jy so positief? Of hoe bly jy so gelovig? Of hoe bly jy net aanhou en ten spijt van al die goed? En dan het ons nie eintlik 'n antwoord nie. Ons probeer klomp goedjies doen en ons probeer een paar goed sê. En wat hy hier skryf is, hy sê: wees reg met die antwoord. Want wanneer hy vraag kom, is het deur oop om vir mense te kan vertel van Jesus Christus. Om die hoop wat binnen ons is, aan hulle uit te dra en oor te dra. Ek bedoel, baie van ons doen het en jy dra iets niets en iemand vraag, Jesus, wat jy hierdie gekoop? En sonder om te huiwer kan jy sê, man, ek het daar gekoop ten daai prys en jy moet gaan. En dis wat die sel is. Ons moet mense help die reg te wees met 'n antwoord oor die hoop wat binnen my en jou is. En hoopelik as ons lewens so leef, dat hulle iets in ons raak sien wat anders is as ander mense, dat hulle vra, maar wat is het? En mag ons daai dag nie huiwer nie, mag ons daai dag reg wees en sê, sit gou hier, laat ek jou vertel waar my lewe verander het en hoe vandag nog ek 'n verhouding met die Here het. So ek bid dit vir jou en ek gaan nou saam met jou bid dat die Heilige Gees ons die woorde sal gee, die geleentheid sal gee, maar ons moet ons antwoordjie reg hê en weet wat het is wat hierdie hoop binne ons is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, so baie keer kom die geleenthede wat iemand vir ons vra, maar hoe doen ons dit? En dan wil ons nederig klink en ons wil nie te veel lawaai maak en eintlik mis ons dan die punt. Mag U vir ons die woorde gee dat ons werklik 'n antwoord het en te sê maar die hoop binne ons is Jesus wat vir ons gesterf het. En die dag wanneer ons dit sê, vir die persone wat dit sê, mag het sag op hulle ore val. Dat het nie te kerklik klinkie, nie hoogmoedig klinkie, nie klink o, hulle is uitgesluit nie, maar mag het hulle innooi in 'n verhouding met U. En mag hulle ook begeer om daardie hoop te hê. Mag ons aan daardie dag nie wegskram nie en hulle vertel van die wonderlikste nuus, die wonderlikste liefde wat elke dag en genade wat elke dag opnuut vir ons is. Dankie vir elke persoon hier en wanneer die geleenthede nou in die nabye toekoms kom, mag ons gereed wees om die hoop wat binnen ons is met hulle te deel. Ek bid dit in U naam. Amen. Baie sterkte met hierdie en wees op die uitkyk vir daai geleenthede en leef 'n lewe sodat ander mense vir jou kan vra, maar watter hoop is binnen in jou? Lekker dag, mooi bly, tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.